Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Nou, gister op 'n stadium luister ons heerlik musiek en dan kom 'n liedjie op wat sê titel is Pragtige Pyn. En ek onthou ek het amper hardop gesê, dit maak ons nou nie eintlik sin nie, want hoe kan pyn mooi wees? Ons dink ons pyn en skoonheid hoort nie in dieselfde asem nie. Pyn breek af en skoonheid bou op. Pyn laat jou huil en skoonheid laat jou glimlag. Maar toe begin ek dink, as ek terugkyk oor my eie lewe, besef ek dat die mooiste dele van my karakter nie op my beste dae gevorm is nie. Hulle is gevorm op die slegstes. Dis vreemd hoe die lewe werk. 'n Saadjie moet eers oopbars voordat dit 'n boom kan word. 'n Parel bestaan net omdat 'n oester vir maande en soms jare 'n pynlike sandkorrel met geduld omvou. Diamante word onder geweldige druk gevorm. En dalk is mense ook so. Die Bybel verstaan hierdie geheim baie beter as wat ons dink. In Romeine 5 vers 3 tot 5 staan daar dat lyding volharding kweek en volharding karakter en karakter hoop. En dit is nie omdat God pyn geniet nie, maar omdat hy die ongelooflike vermoë het om self die grootste seer kry in iets betekenisvols te verander. Dis soos 'n meesterkunstenaar wat selfs gebreekte stukkies glas gebruik om pragtige mosaïek te maak. Op die oomblik wanneer jy seer kry, voel dit natuurlik glad nie mooi nie. Dit voel asof iemand jou wêreld uitmekaar ruk. Jy vra hoekom? Jy verstaan niks nie. En eerlikwaar, party vrae kry ons nooit op aarde volledig beantwoord nie. Maar baie keer, jare later, kyk ons terug en besef, as daardie deur nie toegemaak het nie, sou hierdie een nooit oopgegaan het nie. As daardie verhouding my nie gebreek het nie, sou ek nooit geleer het wat ware liefde is wat ek nou kan toepas nie. As ek nie daardie werk verloor het nie, sou ek nooit my roeping ontdek het nie. Die moderne sielkunde praat van posttraumatiese groei. Dis die ontdekking dat mense na groot pyn dikwels wyser, sagter, dankbaarder en meer empaties uitkom. Nie omdat die trauma goed was nie, maar omdat die mens die vermoë het om betekenis uit lyding te skep. Dis interessant hoe hierdie gedagte ook in oosterse wyshede voorkom. In Japan byvoorbeeld is daar die kunsvorm wat genaamd kintsugi. Wanneer 'n bak breek, word dit nie weggegooi nie, die krake word dan met goud herstel. So word die breuke nie weggesteek nie, maar hulle word beklemtoon. Die breekplek word die mooiste deel van die voorwerp. Is dit nie dalk hoe God met my en jou werk nie? Hy steek nie altyd ons littekens weg nie, hy verander hulle in getuienisse. Hy verander wonde in wysheid, hy verander trane in deernis, hy verander verliese in nuwe rigtings. Selfs Jesus se opgestane liggaam het nog die spykermerke gedra van sy kruisiging. Die littekens het nie verdwyn nie, hulle het net ander betekenis gekry. En ek dink dis wat daardie liedjie eintlik bedoel het. Nie dat pyn mooi is nie, maar omdat daar soms iets ongelooflik mooi deur die pyn gebore kan word. Meer geduld, meer liefde, meer geloof, meer nederigheid, meer begrip vir ander mense se swaar kry. So ons weet, ons hoef in die wêreld hoef ons nie altyd te kies tussen hoop en realiteit nie. Ons kan beide vashou. Ons kan erken dat daar donker is, maar weier om te glo dat die donker die enigste hoofstuk is. En dis presies die evangelie wat ons leer. Die kruis was verskriklik, maar die opstanding was wonderlik. Goeie Vrydag het sonder Paas Sondag nooit sin gemaak nie. En miskien kyk jy vandag na 'n stuk van jou lewe wat net ongelooflik seer is. Moenie jouself dwing om dit nou al mooi te noem nie. Gee dit tyd, gee God tyd, gee jou hart tyd, want die groot kunstenaar is nog nie klaar met sy meesterstuk nie. En dalk sal jy eendag terugkyk na hierdie hoofstuk en sê, ek sou nooit weer daardeur wou gegaan het nie, maar ek sou ook nooit die mens wou verloor wat daaruit en daardeur gebore is nie. En dis miskien die vreemdste waarheid van die lewe. Soms is die mooiste blomme juist die wat uit die diepste gebreekte grond begin groei. En dalk is dit presies wat pragtige pyn beteken. Ek hoop jou dag is lekker en tot ons weer saam stap. Mooi loop.